So Monique, einde van die cursus, 6 maanden later, wat was die oorspronkelijke reden hoekom je besluit het om die Action Coach Business Bootcamp cursus te doen? Wel, voor mij was het, ek het een vlak bereik in my bezigheid wat al oorweldigend was. En die bezigheid goed gegaan, maar die systeme was nie op plek nie. En ek het regtig insette gekort om my bezigheid verder professioneel en goed te laat, dat ek het goed bestuur. En die dag toe ek jou gebel het, het jy onmiddellik vir my insette gegee. Voordat ik regtig amper ingeskryf was en na ek ingeskryf was ek glad nie spyt nie. Dit het regtig net 'n groot impak gemaak op my besigheid vandag. Ja, en ek kan onthou toe ek met jou gepraat het die dag en jy was so absoluut moedeloos. En ek onthou die moegheid en die moedeloosheid in jou stem was oor die foon duidelik. Ja, ja. Okay, so 6 maande later, wat was van miskien 1 of 2 amazing things wat jou uitgestaan het van die kursus? Wel, ek, joh, dat is so baie goed, maar wat vir my regtig uitgestaan is die praktiese die praktiese tools of wat gereedskap wat toegerus word. En die professionele wyse wat dit aangebied word, die onsaglike wysheid wat ons as besigheidseienaars partykeer nie 'n woord voor gehad het nie. Partykeer geweet het, okay, ons doen dit, maar dis nie woord wat dit beteken, of nie geweet het, maar dit is iets wat ons moet doen nie. So ek sou sê, daar is so baie, daar is soveel die bemarking, die teams, daar is net te veel om te doen. Ons het verskriklik bevoeg gevoel na die tyd. In die 6 maande het ons prakties goed geleer wat ons besigheid het en ons reg groei. Daar is baie mense wat na die kursus kyk en sê, maar ek is nie 'n ou wat daarvan hou om in 'n groep te wees nie. Hoe sal jy dit beantwoord? Was dit vir jou tot voordeel of nadeel dat die kursus in 'n groep was? Die groep, denk ek, was juist deel van die dinamika. Ek het die groep baie positief ervaar. En ons het eintlik deel van die groep leer jy eintlik nog baie, want daar is 'n vraag wat in die groep uitkom wat jy nie aan gedink het nie, maar wat eintlik relevant is op jou besigheid ook. So ek het die groep baie positief ervaar, baie positief. En dan laastens, is dit 'n kursus wat jy sou aanbeveel en hoekom? Ag nee, definitief, absoluut. Ek dink wat vir my die meeste uitstaan is die persoonlike omgeer wat van ons coach jy gekom het. ek weet het van dag 1 af, as ek sê die eerste oproep ek gevoel daar is 'n omgee. En dit het vir my as besigheid eienaar baie hoop gegee my besigheid verder te vat, en ek het definitief baie meer moed as daai hopelose gesprek wat jy eerste keer met my gevoer het. Ek voel meer bemagtig, dat is die regte woord, om dit verder te kan vat, en ek sien uit om die rest van die inhoud te prosesseer en toe te pas na die besigheid. Fantasties, baie dankie vir jou deelname. Dankie vir jou.